Hey, welkom bij ons wekelijkse gebedsgeleentheid. Ons is so dankbaar dat jy saam met ons inskakel. En ek wil voortgaan met ons reeks uit Jakobus 4. Ons lees hierdie perikoop van vers 13 tot vers 17, waar alles gaan oor die afhankelijkheid van God. In vers 13 staan hierdie woorde: kom nou, julle wat sê, vandag of morgen sal ons naar die en die stad toe gaan, 'n jaar lang daar bly, ons sal sake doen en geld maak. Nou, wat ek net by inleiding eers sê, niks is meer kenmerkend van een Christen as daar die begeerte om die wil van God te doen nie. Jakobus sê, daarom is dit een van die toetse van geloof. Om die wil van God te doen is een toets van een levende geloof. Aanhoudende veronachtzame, of om teen die wil van God in te gaan, is een duidelijke kenmerk dat ek self in beheer van my leven is. En daar die soort van leven is een leven van hoogmoed en die Here weerstaan hoogmoedig is. Jakobus praat dus hier oor die wil van God as een toets van een levende geloof. En hy doen op een baie praktiese manier. Hy begin deur te wys na die dwaasheid om Godse wil te wil ignoreer. Kijk, hy sê daar is mense wat op een manier leven dat die wil van die Here glad nie eens in hulle lewe funksioneer nie. Dis nou wat die illustrasie wat hy hier gebruik van die besigheidsman. Hier in vers 13. Jakobus sê, ek wil hê julle moet dit kry. Julle moet dit nou regtig julle eie maak. Daarom begin hy die woorde op hierdie manier: kom nou, kom nou. Dis 'n manier hoe Jakobus skryf om mense se aandag te kry. Hy sê, en hy gebruik het in die teenswoordige tyd. Kom nou julle wat sê. Dis in die teenwoordige tyd. Met ander woorde, dis hulle gewoonte. En hierdie woord wil iets vir ons sê oor hoe hulle lewensingesteldheid verloop. Nou, baie van die Jode, ook in Jakobus se gemeente, was natuurlik besigheidsmense. En dis 'n algemene tendens van 'n besigheidsman om te sê, ek wil dit gaan doen, na daardie plek toe gaan, ek wil besigheid gaan maak. In daardie antieke tyd het hulle dikwels uitgegaan na verskillende nuwe stede toe, daar hulle besigheidspraktyke gaan begin. Nou, interessant wat ons hier moet raak sien, 4 dom dinge. Die eerste, hulle kies hulle eie tyd. Tweede plek, hulle kies die plek waar hulle dit wil gaan doen. Hulle sê ons na hierdie stad toe gaan. Derdens, jy kies jou eie tyd rooster. Ons gaan daar bly vir 'n jaar. En dan kies jy wat jy gaan doen. Ek gaan daar besigheid doen. En die saak waaroor Jakobus hulle aanspreek is nie dit wat hy sê nie, maar dit wat eintlik nie gesê word nie. Want die ernstige dwaasheid is hierdie saak dat ek my aanmatig. Ek besluit dit is wat ek wil gaan doen. Nou, die probleem is, die lewe is uiters ingewikkeld. Die lewe is gecompliseerd. Hoe weet jy wat môre gaan gebeur? Hoe weet jy of jy ooit by daardie stad gaan uitkom? Jy weet natuurlik nie, maar jy beplan, soos Jakobus, asof alles van jou afhang. Hy sê hier in vers 14, kyk net bietjie, hoe is jou lewe? Dis maar 'n damp. Dis iets wat 'n oomblik daar is. En dan is hy weg. Die lewe is gecompliseerd. Jy kan nie die lewe self besluit en bepaal nie. Nou, wat 'n wonderlike geloofsvertroue kom nie in 'n mens se lewe as ek verstaan dat die Here regtig aan beheer is van my lewe. Dat hy vir my dit gee wat ek nodig het. Dat hy my herder is. Dit bring 'n stuk gerusheid in 'n mens se lewe. Nou, hoe dwaas is dit nie om daar sonder te wil gaan lewe nie. Om jou lewe te wil inrig asof alles uiteindelik van jou afhang. Jakobus sê, dit is die dwaasheid wat in hierdie twee verse na vore kom. Kyk net weer na wat sê vers 14. Vers 14 sê, weet jy, jy is 'n damp wat 'n oomblik verskyn, sommer weer verdwyn. Om God se wil dus te veronagsaam is, en wat hy die voorbeeld wat hy gebruik, mense wat lewe asof God se wil nie daar is nie. Weet jy, dit is mense wat nie verstaan hoe dwaas hulle lewe die. Hy bring 'n tweede gedagte. En dit is dat jy God se wil
wel van weet, maar dat jy in jou leven daarvoor ons inrig nie. Hoor net hoe stil hy dit hier. Maar nou is julle te seker van julle self, praat julle groot, al sulke groot pratery is verkeerd. Kyk, daar is diegene wat op een hoogmoedige manier hulle eie wil bo Godse wil stel. Hulle mag weet dat God daar is, maar hulle planne is belangriker as wat die Here se plan ooit daaroor sou kon gewees het. Hulle weet hy is die Almagtige, maar in die praktyk gaan het eindelijk net oor hoe hulle die lewe sien. Nou, ek en jy kan ook makkeliker diezelfde slag gaan val. Ken die bietjie hoe Jakobus het aanspreek in hierdie gedeelte. Hy sê, julle praat groot. Het is gevaarlik om teenoor die Here op so'n manier te wil praat. Ons kan makkelijk in hierdie struikelblok, oor hierdie struikelblok struikel. Die derde negatieve aspek oor die wil van die Here. Kry ons hier in vers 17. Iemand weet wat die regte ding is om te doen, en hy doen dit nie, is dit sonde. Hierdie is die sonde, dat ek ongehoorsaam is aan dit wat ek weet wat die Here wil hê ek moet doen. Die eerste groepering waarvan hy gepraat het, mense wat lewe asof God nie wil hê nie. Dan die tweede groep mense, hulle ontken die Here se wil. Maar nou hierdie derde groep is ongehoorsaam aan wat hulle duidelik weet die Here van hulle verwag. Hierdie persoon weet God is daar. Hy sal dit dalk bely ook. Hy erken die Here te wil. Hy weet God se wil is die beste. Toch as ek nie daaraan gehoorsaam nie. Aan hom wat het weet en God se wil dan nie doen nie. Vir hom is dit wat hy sê sonde. Dis verkeerd. En dis nie net heidene wat hierdie fout maak. Die meeste van die tyd interpreteer ons hierdie vers so, as ons het probeer verkort om te sê, dis omdat jy nie doen wat jy weet wat die regte ding is om te doen nie. En dis natuurlik waar. Maar as jy gaan dink aan hoeveel mense in die verlede die Bybel vir ons vertel wat God se wil geweet het en het dan nie gaan doen het nie, dan is jy eintlik verbaas. Kom ons vat in die klassieke voorbeeld van Jona. Jona wat weet wat die Here wil hê, hy gaan direk daarteen in en dan betaal hy daar die vreselike prys in die storm. Maar hoe werk die Here se wil? Kom ons kyk net 'n bietjie na 5 aspekte wat vir ons uitgelig word oor die Here se wil en soos wat in die skrif vir ons opgeteken word. Eerste gedagte wat ek jou wil deel is in 1 Timoteus 2 vers 4. God wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Die eerste belangrike ding, met ander woorde, die Here praat met mense, mense wat nie voor die Here se gesag buig nie. Hulle is in opstand, hulle is in rebellie. As jy nie na die Here Jesus toe kom en verlossing by hom ontvang nie, dan maak jy soos Paulus gemaak het, jy maak jouself seer deur teen die prikkels te skop. Daarom is dit die gees van die Here vir mense wil bring na die Here Jesus toe. En Paulus stel dit so duidelik, hy sê in 1 Korintiërs 16, as iemand nie die Here Jesus lief het nie, laat hom 'n vervloeking wees. Dit is 'n geweldige woord. Nou, tweede gedagte oor die wil van die Here. In Efesiërs 5 vers 17 staan hierdie woorde, moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat jy moet doen. En dan koppel hy dit daaraan om te sê, moet nie dronk word van wyn nie. Kom onder die beheer van die Heilige Gees. Laat die Heilige Gees toe om daar die vrye werking in jou lewe te hê. Want dit is wat die vervulling met die Heilige Gees beteken. Dit word gecontrasteer hier met 'n dronk mens. Jy is onder die invloed van die Heilige Gees. Hoe weet ek nou? God se wil deur die Heilige Gees. Hoor hier, hy het dit klaar vir ons aan sy woord gegee. Hy wil hê ek en jy moet ons onderwerp aan wat hy in sy woord vir ons sê. Die derde gedagte. Dit is die wil van God. 1 Tessalonisense 4 vers 3. Dis die wil van God dat jy heilig moet lewe. Weerhou jy van ons sedelikheid. Weerhou julle daarvan. Elkeen van julle moet weet dat hy met sy vrou heilig en eerbaar moet saamlewe. 'n Heilige manier van lewe, ook in jou huis. Dis die Here se wil vir jou. En daarom, hierdie oproep om op daardie manier te lewe, dis God se wil vir jou. Nou, as jy na jou lewe kyk en jy sê,
weet jy, ek is gehoorsaam, ek wil die Here se wil lewe, maar ek ignoreer hierdie basiese dinge wat die Here vir ons sê, dan moet jy weet, jy is in opstand teen God se wil. Petrus sê vir ons 'n vierde ding. Hy sê, omdat die Here dit wil, moet julle julle onderwerp aan elke menslike owerheid. Weet jy, om jou te onderwerp, om nie jou eie koppigheid na te volg nie, dis 'n kenmerk van iemand wat die wil van die Here wil doen. En dan sê Petrus net nog 'n saak oor die wil van die Here. As dit die wil van God mag wees, dat julle moet lei wanneer julle goed doen, is dit beter as om te lei wanneer julle kwaad doen. Met ander woorde, die Here wil dat jy ook oortuig sal wees oor jou verhouding met hom. Dat jy selfs bereid is om te lei ter wille daarvan. Nou, as ons na die wil van die Here kyk, dan sê ons, ons kry dikwels mense, dan sê hulle vir jou, ek wens dit ek kan weet wat is die Here se wil hieroor. En dan sê ons, kom ons kyk bietjie net na hierdie vyf dinge wat die Here vir ons sê. Dat jy na Jesus moet kom, dat jy onder die Heilige Gees se krag moet lewe, dat jy moet heilig met jou vrou moet saamlewe, dat jy jou moet onderwerp aan menslike wette, en dan dat jy moet bereid wees om te lei ter wille van jou geloof. Dan sê hulle vir jou, ja, maar dis nie wat ek bedoel nie, ek wil weet, moet ek nie van werk verander, ek wil weet, moet ek nie aan 'n kar koop, dis hoe ek die wil van die Here wil verstaan. Maar weet jy, jy kan jou verlustig in die Here, en dan gaan sy begeertes jou begeertes word. Dis die hele beginsel hiervan. Nou, kan ek maar weer sê, Jonas vir ons 'n klassieke voorbeeld van iemand wat die wil van God geken het, maar hy gaan daarteen in. Paulus skryf in Romeine 1, dan sê hy, daar's mense wat God ken, maar hulle verheerlik om nie as God nie. En dan gee die Here hulle later oor aan hulle eie verdraaide opvattinge. Nou, die saak wat 'n Christen moet kenmerk oor die wil van die Here, kry ons hier in vers 15. Julle moet eerder sê, as die Here wil, sal ons lewe, sal ons dit of dat doen. Dis die positiewe saak. Ons wil doen wat die Here wil hê ons moet lewe. As jy wil weet hoe die Here wil hê jy moet lewe, dan beteken dit jy onderwerp jou aan sy woord en aan sy gesag. En hoe doen 'n mens dit? Jy doen dit van harte. Kyk 'n bietjie Efesiërs 6 sê, werk soos slawe van Christus wat van harte die wil van God doen. Die Here wil nie net hê jy moet sê ja, ek sal nou maar ingeene doen nie. Hy soek jou hart, hy soek jou eerste liefde. Kom ons kyk na die wil van die Here. Die Here bedoel dit goed met jou. Daarom moet jy dit omhels. Jy kan vir hom dankie sê daarvoor. As ons dan saam bid vanaand, dan bid ons oor hierdie saak. Dank die Here dat ons sy wil kan ken en kan doen. Kom ons bid vir onderskeiding. Dat ons nie op ons eie insigte sal staat maak nie. Nummer 3. Dank die Here vir die reën, die nuwe lewe wat ons om ons sien. Kom ons bid vir soveel van ons gemeentelede wat stormskade ervaar het. Kom ons bid vir boere, vir die plantseisoen. Ons bid vir die skole wat al begin het met die eindeksamens. Ons bid vir die afsluiting van ons program by die kerk hierdie Sondag. Wonderlike geleentheid om vir die graad 1's hulle Bybels te kan gee. Kom ons bid vir die aandring van die diensttye van volgende jaar. Dan wil ek Here moet saam met ons bid. Ons gaan die geloofstap neem om vir Leon as 'n diensleraar te beroep. Sy studies is nou amper klaar. Kom ons bid nommer 10 vir die onsekerheid wat so baie van ons mense ervaar oor hulle werksituasie. En dan kom ons bid dat ons die Here sal ken ook in ons finansies, veral met die oog op ons 10de maand dankoffer. Dankie weer 'n keer dat jy saam met ons bid.